Ons dien 'n getroue God. Amen. Amen. Here, was vanoggend my so kosbaar te persoon gesê. Op Golgotha was ons nie teenwoordig nie. Alhoewel ons sonde daar teenwoordig is. Ja. Het jy al reeds vir ons inspraak gelewer, vir die tyd waarin ons sal lewe. Op voorwaarde ons moet U aanroep. Ons moet U eer, ons moet U dien. En Here, wat 'n wonderlike gedagte om te weet hoe getrou U is. Dat U nog elke dag met ons geduldig is, Here. Liefde aan ons betoon en ons genadig is, Here. Here, wat 'n wonderlike God, aanbid ons vanmôre. En ons wil vir U dankie sê daarvoor. Ons eer en ons loof en ons prys U. Here, en seën elkeen vanmôre soos U dit wil leer doen. In Jesus Christus naam. Amen. Baie dankie, kan ek klik in. My tema vanmôre is wanneer 'n plek van vervloeking 'n plek van seën word. Dit is amper 'n paradoks as jy net in die gedagte gaan. Hoe kan 'n vervloeking 'n seëning word? Maar ek wil hê dat saam gaan blaai. En ek gaan vir jy 'n bietjie agtergrond en konteks ook van dit gee. Dan Genesis hoofstuk 9. En ek wil vra dat ons so daar van vers 18 af gelees. Die seuns van Noag. En hoe hierdie gedagte by my opgekom, my vrou het met my gedeel oor die stamregister. En ek is nie iemand wat lief is vir die stamregisters, dit maak my lewe. Dis so wiskunde. Dit maak moeilik. En iemand sê vir my, wat sê die eerste van ons skool, sê Grieks. En die Grieks wat ek sê wiskunde en wetenskap was by Grieks. So hierdie stamregisters is vir my dieselfde. En sy begin lees en sy kom by Noag se seuns. En sy noem sy seuns se naam. Kanaan. En dadelik brand het in my gedagte vas. Kanaan. Hoe is jy vervloek? Maar tog vat God ons uit Egipte uit, die woestyn, die beloofde land Kanaan. En ek het gaan sit en ek gaan kyk en inligting soek en ek het weer opgelees. Ek sê, Here, maak my gees net ontvanklik vir dit wat ek kan deel vanmôre met die gemeente. Hy kom vers 18, die seuns van Noag. En die seuns van Noag wat uit die ark uitgegaan het, dit is 'n jaar en 10 dae na die son op reën begin val, het hulle uit die ark uitgekom. Met ander woorde, die kinders was al klaar daar. So hy sê die seuns van Noag wat uit die ark uitgegaan was Sem, Gam en Jafet. En Gam was die vader van Kanaan. Kyk nou, hy maak melding van die seun van Kanaan. Hy sê vers 19, hierdie 3 was die seuns van Noag. En hulle het begin die uitbreiding van al die aardbewoners. Met ander woorde, met hulle die uitbreiding van die nuwe aarde begin na die sonvloed. En Noag het as landbouer 'n wingerd geplant. En hier is iets wat julle moet raak. Hy plant 'n wingerd, hulle kom uit die ark uit, hulle plant 'n wingerd, maar toe van die wyn dronk word, die volgende vers. Maar nadat hy van die wyn gedrink het hy dronk geword en naak in sy tent gelê. En Gam, die vader van Kanaan, dus Gam is die jongste, het sy vader se naaktheid gesien en dit aan sy 2 broers daar buite te kenne gegee. Toe neem Sem en Jafet die boekleed en hou dit op hulle ou skouers, terwyl hulle agteruitloop en hulle die naaktheid van hulle vader bedek. Hulle gesigte was agtertoe gedraai, sodat hulle die naaktheid van hulle vader nie gesien het nie. En vers 24, toe Noag van sy wyn wakker word, en merk wat sy jongste seun hom aangedoen het, sê hy, vervloek is Kanaan. Nie my seun nie, my kleinseun, ek vervloek my kleinseun sy. Hy sê, ek lees dit weer, hy sê, vervloek is Kanaan. 'n knegt van 'n knegte moet hy wees vir sy broers. Verder het hy gesê, geseënd is die Here, die God van Sem, maar Kanaan moet sy diensknegt wees. Maar mag God aan Jafet ruimte verskaf
en mag hy woon in die tente van Sem, maar Kanaan moet sy diensknegte wees. Ek lees dit heel sover. Here, kan ons vanmôre insig kry oor hierdie gedeelte, Here, besef, Here, hoe groot U is. Here, maar by dit alles, Here, hoe groot U genade is, Here. En Here, ek vra dat U my sal help vanmôre, dat ek hierdie gedagte by ons mens sal tuisbring. Om te besef, al kyk ons hoe terug in ons verlede, dit is nie verby nie. Daar wag 'n groot en 'n goeie oes vir ons, Here, ten spyte van ons verlede. En Here, dit is waarom ons wil fokus vanmôre, dat die vervloeking van die verlede 'n seën in die toekoms vir ons sal wees, Here. En daarom eer ons vanmôre U vir hierdie kosbare woord wat U aan ons toevertrou. Seën elkeen wat dan die woord hoor en dit laat bewaar, Here, tot eer van U koninkryk. Ons vra dit ons verdien nie, maar Jesus Christus naam alleen. Amen. Wat is die oorsprong van die vervloeking? En ek het julle gelees in Genesis 2:9-22. Toe sien Cham, die vader van Kanaan, die naaktheid van sy vader. Nou as ons gaan kyk, ons moet onthou, en ek het 'n bietjie gaan kyk, om 'n wingerd te plant, vat jou 5 na 7 jaar voordat jy eers kan oes, as jy druiwe geplant het. So die lande moes bewerk word, die druiwe moes geplant word, en dit moes begin vrug dra, en dit moes geoes word. En dan moet die proses van wynmaak eers begin. So die tydlyn wat hulle vir my gegee het, is tussen 7 en 10 jaar, nadat hierdie gebeure, wat hierdie vloek oor Kanaan gekom het. En dit is rommig met bepaal, want hulle kan nie doodseker sê nie, maar tussen 7 en 10 jaar. Dan een voortel dat hulle geplant het, tot en met die vervloeking, was 7 tot 10 jaar omtrent. En dat is hoe hy sê, toe sien Cham, die vader van Kanaan, die naaktheid van sy vader. En toe hy Noag wakker word, spreek hy nie direk Cham aan nie, maar hy spreek sy seun aan, want hy sê in vers 25 van Genesis 9, vervloek is Kanaan, 'n knegt van die knegte sal hy wees, met ander woorde, hy sal vir sy broers werk. En dan gaan nou daarby kom, is net hierdie een seun van Noag wat vervloek is, nie die ander seuns nie. Net hierdie een seun. En dan gaan vir jy vertel, wie is die bloedlyn van hierdie knegt uit Kanaan uit, wat wil ek kom. Hy sê die boodskap het ek het ook oor, hy sê, gaan, oor jou sal het met die Kanaaniete sleg gaan, want hulle sal eendig vir jou broers werk. So hy praat daar klaar van die Kanaaniete. En ons weet, toe Joshua Kanaan ingeval het, toe moes hy die Kanaaniete vernietig het. En ons sal nou weer daarby uitkom. Die vraag is, waarom het hy Kanaan vervloek? Die seun, die klein seun van Noag. En daar is verskillende theorieë rondom dat. Die eerste een, wat seker die meest aanvaarbare een is, daar is verskillende theologische verklarings. Sommige meen Kanaan het self betrokke geraak by die sonde of oneer teenoor Noag. Nou, jy kan daar die gedeelte lees, daar is verskriklike absurde goeders geskryf oor wat daar werk gebeur in daardie geleentheid. Maar hulle reken dat Kanaan was in daardie stadium heel waarskynlik al 'n tiener, hy was saam met sy pa, toe sy pa, sy oupa, sy skande geopenbaar het. En dit is die mees aanvaarbare verklaring. Die ander meen, die vervloeking wys profeties na die toekomstige goddeloosheid van die Kanaanitiese nasies. Dan oor die Here geweet, hierdie Kanaanitiese nasies sal 'n vervloeking en hulle sal die vyand van sy volk wees. En 'n derde oorsig van dit is nog anderheid sien dit as 'n profetiese uitspraak oor die toekomstige konflik tussen Israel en die Kanaaniete. Nou ons gaan nou kyk hoe belangrik is Kanaan eintlik is. En dit is belangrik, die Bybel sê nie dat alles afstammelinge van Cham vervloek is nie. Dit was net daar een seun van Cham wat vervloek is. En uit hierdie stam wat vervloek is uit die Kanaaniete, is al verdere volke ontstaan, naamlik die Jetite, die Jebusiete, Amorite, Gargasiete en die Jebutiete. Met ander woorde, al daardie volke, daar's nog ander wat uit hierdie stamregister van Kanaan ontstaan het, met wie Joshua moes afreken, toe hy die beloofde land in besit geneem het. En hy was in konflik met hulle gewees.
Want dan gaan ek nou vir julle sê, dit is nie almal wat uit hierdie stam uitgekom het, wat vervloek was, soos Kanaan self vervloek was nie. Hierdie volk het later die land Kanaan bewoon, en die gebied wat later Israel genoem sou word, later in die Bybel verwys na die land van God Israel. Die Kanaaniete het bekend geword in eerste plek, vir afgodsdienste, tempelprostitusie, en as ek praat van tempelprostitusie, dan is dit mannelijk en vrouwelijk. En dit was 'n openbare ritueel as 'n voorbeeld van aanbidding vir hulle godin van vrugbaarheid. En dat hulle ook kinders geoffer. Nou aan die suidekant van, as jy in Jerusalem gaan kyk die kaart, aan die onderkant, lê die dal van Hedel. En die Kidron-vallei lê aan die ooste kant, en hulle kom by mekaar. En as jy onthou, pastoor Andries so 'n paar jaar terug, of 'n jaar of wat, van die poorte van Israel het sy gepreek, en sy het onder andere gepraat van die aspoort. Nou die aspoort was in die suidekant aan hierdie Hedon-vallei. En dit is waar hulle mense geoffer het, vir Moloch. Gaan vir my na Jeremia, ek dink Jeremia 7 vers 31. Gaan vir my so toe, ek dink ek nog geen mooi beskrywing, Jeremia 7 vers 31. Hy sê, en hulle die hoogtes van Tofet. Nou, as jy gaan kyk, Tofet beteken drommeslaer. Nou, wat gebeur het hierso, wat het op neerkom, is 'n bietjie geskiedenis. As hulle die kinders geoffer het hulle dromme geslaan. Deel van die ritueel. Vir die groot rede, dat hulle nie die geskreef van die kinders kon gehoor het, wat geoffer was nie, want die kinders was lewendig geoffer. Dan gaan 'n bietjie uitbrei oor. Hy sê maar, hulle die hoogtes van Tofet gebou, wat in die dal van die seun van Hedon was, om hulle seuns en hulle dogters met vuur te verbrand. Iets wat ek nie beveel het nie, en in my hart nie opgekom het nie. Vers 32, hoor wat sê dan. Daarom kyk, daar kom daar, spreek die Here, dat nie meer gesê sal word, Tofet en die dal van die seuns van Hedon, maar Noorddal. En hulle sal die Tofete begrawe, omdat daar geen plek sal wees nie. En gaan ons vers 33. En die lyke van hierdie volk sal dien as voedsel vir die voëls en die hemel van die diere van die hemel en die diere van die aarde, sonder dat iemand hulle skrik maak. Met alle woorde wat hy vir ons sê. En as ons gaan kyk in die geskiedenis van die Hedon-vallei, dan sal ons sien die armlastiges wat nie begrawe kon word het hulle net in daardie dal afgegooi en daardie aasvoëls en die diere dit opvreet en verkeer gaan. So daar was geen respek, geen genade. En dit was in hierdie dal wat hulle vir Moloch geoffer het. En hierdie kinders deur vuur laat loop, lewendig. Daar's, as jy dit gaan opvolg, dan sê jy sien, daar's verhale wat hulle hierdie afgodbeeld warm gemaak het, bloedrooi warm, en dan toe daardie lewendige kind in die arms van daardie afgod gesit. Dit is die vervloeking wat op die volk was, wat Jeremia vir ons vertel vanmôre. Met alle woorde, hierdie volk, hierdie Kanaanitiese volk, het verskriklike afgode aanbid. En hulle het verskriklike gedoen, hulle die Baalpriesters aanbid. Ons ken die verhaal van die Baalpriesters. Daar was groot morele verdorwenheid onder hulle gewees. Want dit gaan oor die afgode, dit het nie gegaan oor die God van Abraham, van Isak en Jakob. God sê later in Abraham in Genesis 15 vers 16, die maat van ongerechtigheid van die Amorite, dan oor die afstammelinge van Kanaan, is nog nie vol nie. As jy daar kom 'n dag van afreken, wat ek met hierdie stad sal afreken, ek sal met Kanaan sal ek afreken, daar kom 'n oordeelsdag, en dit sal ons lees, later in die Bybel sal ons sien, as Josua die beloofde land inneem, dat die dag van afrekening gekom het vir hierdie volk. Maar daar is nog 'n afrekeningsdag wat sal plaasvind, die dag wanneer die Here Jesus gaan kom, en kom oordeel die lewendes en die doodes. En dit is vir ons vanmôre belangrik, met alle woorde, God het lang geduld beoefen met hierdie mense, oor dit wat hulle gedoen. Dit was 'n gruwel vir God se oë. En weet jy, ons kan vanmôre so sit en ons kan sê, dit is verskriklik. Maar ons kan onsself nie distansieer van dit wat gebeur het. Want in baie opsigte doen ons dieselfde in 'n mindere mate miskien. Wat ons nie doen wat die Here wil hê ons moet doen nie, maar wat ons doen wat ons self wil doen.
En dit is wat die Kanaaniete gedoen het. Hierdie ding wat aanvanklik 'n grap ontaard het in Genesis 9, wat maar net 'n grappie was. En ek kan myself in Gees ook sien, hoe Kanaan saam met sy pa, hoe hulle gelag het vir Noag. Terwyl die woord van die Here sê, eer jou vader en jou moeder, dat die dae verleng mag word. Het hulle nie dit gedoen, dit was 'n grap gewees. En die grap het gelei tot 'n ewige vloek op hierdie volk. Dit is om ons woorde met sout gesprinkel moet wees oor dit wat ons sê. Dat ons nie dink dit is 'n grap nie, maar dat ons God se eer aantas. En dit wat hy vir ons in gedagte het. Hier lê diep betekenis vanmôre as ons vra, hoe kon 'n vervloekte land dan 'n beloofde land word? En hier lê 'n groot waarheid. Die land self was nie vervloek nie. Die inwoners was vervloek gewees. Die vervloeking was van die mense en hulle rebellie teen God en nie op die grond nie. God het die land reeds besonder gemaak, want hy sê, hy gee hulle 'n land wat oorloop van melk en honing. En toe hulle 12 verspieders uitstuur om die land gaan verken, toe sê hulle kom terug, dit is 'n verskriklike vrugbare land, alles is in oormaat groot. En twee van dit, terwyl almal dit gesien het, nie van oorvertel nie, maar aanskou het, dat het 'n vrugbare land is met oorvloed van melk en honing. Maar toe hulle die reëse sien, toe twyfel 10 van hulle. Hulle moes 40 dae moes hulle Kanaan beken, gaan verken. En wat vir 2 terughou, en hulle was 2 jaar in die woestyn. Toe sê hy vir die volgende 38 jaar, met ander woorde totaal van 40 jaar, sal julle in die woestyn, dat almal woord in die ouderdom van 20 uitgesterf het, sodat ek met 'n nuwe geslag die beloofde land kan intrek. En ek en jy is vanmôre in die nuwe geslag van die beloofde land moet intrek. Toe Jesus Christus gesterf het op Golgotha, het hy vir ons die nuwe beloofde land ingevat. Die vraag is net, gaan ek en jy sien die verspieder sê, dis 'n moeilike tyd waarin ons lewe. Ek moet vir jou sê, daar's baie uitdagings. Maar die Here het geweet ek en jy is die regte mense vir hierdie tyd en hierdie seisoen om in die wêreld te wees met al sy deurmekaarheid. Die Here het geweet ek en jy is in staat om hom te vertrou dat daar goeie dinge sal plaasvind. Hy het ons 'n land van melk en honing gegee. Ons leef in die suiderpunt van Afrika. Ons het 'n land van melk en honing en ons sit selfde posisie as wat Kanaan was. Terwyl die land skatryk is en die mense verdorwe is, wil ek vanmôre vir ons die versekering gee, die Here gaan ons nie deurtrek. Amen. Halleluja. Die land self was nie vervloek nie. Die vervloeking was met mense. Hy sê vir ons, dit is 'n land wat oorloop van melk en honing. Deuteronomium 6 vers 10 tot 12. Hy sê, en as die Here jou God jou inbring, die land wat hy aan jou vaders Abraham, Isak en Jakob met 'n eed beloof het, om jou te gee groot en mooi stede, luister mooi, wat jy nie gebou het nie. Met ander woorde, jy gaan ontvang wat jy nie gebou het nie. Jy gaan maai wat jy nie gesaai het nie. Jy gaan kry wat jy nie gebou het nie. Die Here gaan jou seën, want hy is die een wat seën, nie die mense nie. Hy sê verder vers 11, en hy is vol van allerhande goed, wat jy nie gevul het nie, en uitgekapte reënbakke wat jy nie uitgekap het nie, wingerde en olyfbome wat jy nie geplant het nie, en jy eet en versadig sal word. Neem dan nou in ag, dat die Here nie vergeet, wat hy jou in Egipte land in die slaafhuis uitgelei het nie. Alhoewel, al kry ons moeilike omstandighede, al is ons op die plek en ons sê, Here, dit lyk vir my duisternis, sê die Here, moenie dink, ek het vir jou vergeet nie. Dit is moeilike omstandighede, maar ek vat jou na 'n plek van voorspoed, ek vat jou na 'n plek van seën. Daar's een plek in die boek van Jesaja wat hy sê, hy sal die dale sal hy gelyk maak, in die wildernis sal hy die heuwels afbreek, en die dale vul gelyk te maak, en fonteine sal in die dorre woestyn uitbars. Waarvoor? Sodat hy sy kinders iets kan doen. Hy sê Jesaja 55 vers 3,
luister in jou siel sal bly lewe, want ek wil 'n ewige verbond met jou sluit. En dan sê hy selfde hoofstuk vers 11, hy sê, gaan vir my vers 11, hy sê, my woord sal nie leeg terugkeer na my, alvorens dit voldoende daarvoor ek het gebring. Hy sê, so sal my woord wees wat uit my mond uitgaan. Dit sal nie leeg na my terugkeer nie, maar doen wat my behaag, en voorspoedig wees in alles waartoe ek dit stuur. Amen. Is dit dan die waarheid as hy sê in Johannes 10 vers 10, die B-gedeelte, hy het gekom sodat ons lewe en oorvloed gaan hê? Is dit dan waar, dan sê die woord van die Here vir ons, ja, dit is so. Want hy het sy woord uitgestuur, want sy woord is die waarheid, hy is die weg, die waarheid in die lewe sy vir ons. Halleluja. As jy kyk na die land Kanaan, was 'n baie strategiese land, 'n vrugbare land, is sentraal geleef waar ons roete. Dan lees ek het hierdie verhaal, God verander 'n plek van oorvloed na 'n plek van beloftes. 'n Plek van oordeel na 'n plek van voorspoed. Dis 'n patroon reg deur die Bybel. Kyk ons die tyd van Enoch toe Adam en daar die ideale klimaat is, toe hy sonde gepleeg het. Dis die tyd van Enoch nie vervloek nie, maar hulle die vervloek geword. Die Here het geweet daar moet 'n plan gemaak word. Dan sien ons wie hy vat hulle Egipte toe. Daar hongersnood is die hele wêreld vol. 'n Plek wat hulle nie wou wees nie, maar dit was 'n plek waar hulle ons wag vir bewaring, totdat God homself weer aan hulle openbaar, tot hulle tot God bekeer, en hulle na ander, hulle benoudheid en sê, Here, help ons uit hierdie smalheid. Dat sien ons geskiedenis van Golgotha, 'n plek van dood, word eintlik 'n plek van redding vir ek en jou. Halleluja. Dit is daar vanmôre hoor, ek en jy was nie by Golgotha tot die woorde, maar ons sonde was reeds daar, die duiwel het ons uitgepak voor Jesus. En Jesus en dan dis my eie woorde so afgekyk en hy sê, dit is weggewas, dit is na in sonde. Niks is net staan nie. Kanaan was so sonderlik plek. Want die Here sonder mense besluit was. Maar wat deur God afgesonder was vir sy verbondskinders. Dit wys God het mag oor elke omstandighede in ons lewe. Hy kan die vervloeking herstel en dit heilig. Weet terwyl ek sit wies met hierdie gedagte gister, ek besef ek maak die saak wat jou verlede was. Maak die saak hoe donker dit is. Die feit dat jy vanmôre in die kerk sit en na woord luister, moet jy erken dat die Here in jou uitgehaal het waar dit 'n donker put was. Jy was dalk soos Jesus wat deur jou broers verkoop was in die put gegooi, omdat hulle jou gehaat het. Jy sê, daar's mense daar buite wat dalk miskien op jou afgekyk het en jou verstoot met jou haat. Maar ek moet vir jou sê, die Here het vir jou lief, want hy het sy lewe gegee vir jou. Halleluja. Als 3 punte om heiligheid te hoor, demonstreer vanmôre wat ek al geteken. Waarom God wil jy sien hierdie land aan Israel so gevoed? Hoekom het hy die land se mense vervloek, maar die land gee hy aan sy volk? Josua 24 vers 15 sê, hy sê, maar as dit verkeerd is, en julle oom die Here te dien, kies vir julle vandag wie julle wil dien. Of die gode wat julle vaders op die oorkant van die Efraat gedien het, of die gode van die Amorite, wie se land julle woon. Maar Josua sê, ek en my huis, ons sal die Here dien. Halleluja. Amen. Josua maak 'n belofte, ek en my huis, ons sal die Here dien. Dit is hoekom God die beloofde land vir ons gee. Die tweede aspek wat hy oordeel te bring oor die goddeloosheid. Nie in daardie land om besit, om hy oordeel oor die goddeloosheid te bring, wat hom verwerp het. Hy sê, die inname van Kanaan was net 'n militêre oorwinning,
Dit was ook 'n goddelike oordeel oor die eeuwe van sonde. Luister op pad kerk toe vanmôre, prediker oor die kragbrok. Want hy sê, ons meet ons sonde teenoor ons sonde. My sonde is nog reg, maar joune is nie reg nie. Terwyl God na Dawid kyk en hy sien elke gedagte van Dawid raak. En Dawid probeer het verskans, sê die prediker. Maar God weet wat in die hart en die verstand is. Ja. En dit is hoekom die Here ek en jou roep tot gehoorsaamheid. En dit is hierdie volk wat wederstrewiglik om stagnaat geraak. Hy sê, inteendeel hierdie volk was so, dat Levitikus 18 vers 25 sê, die land het sy inwoners uitgespieg. Anderwoorde, die land waar hulle eers mee gehad het nie. Hierdie land wat oorgeloop het van melk en honing, het alles gehad tot hulle beskikking. Hulle moet met dankbaarheid die Here aangeroep en gesê, Here, ons dankie vir die voorspoed, want dit wat ons nie, wat ons het ander mense nie. En hierdie 10 verspieders, toe hulle die reëse sien, in my eie interpretasie, dit moet reëse gewees het, want alles wat in oormaat groot druiwe trosse, pisang trosse, jy kon nie die gewone ou kon het gedra het nie, hulle moes reëse gewees het. Maar wat God nie geken nie. Die land het as te ware die sonde verdra. Die derde punt, hoekom hy dit gedoen het, om die verhoog van die Messias daar te stel. Die beloofde land sal later die plek van koning Dawid se koninkryk word. Dit sou die geboorteplek van Jesus Christus gewees het. En die tempel sou daar gewees het. So as ons kyk na Bethlehem, waar Jesus gebore is, Jerusalem waar Jesus veroordeel is, en Golgotha waar Jesus gekruisig is, dit naam die land van melk en honing. Die land van voorspoed. Ons kyk na sy omstandighede en honderd. Dis ellendig. Terwyl ons eintlik voorspoedig lewe. Ja, ons is nie alles wat ons wil hê nie, ons kry nie elke dag die sin nie. Maar dit is wat gebeur met die volk, wat hulle het erf van land, oorroep van melk en honing. Hulle het God nie geerken en God nie geëer nie. Dan sien ons dat hierdie hele, dit is van bo van Galilea tot hieronder, waar die hele land Kana beslaan het. Als gemeer die onderlaas, Bethlehem word hy verhoor, en Jerusalem word hy verhoor, en in Golgotha word hy gekruisig. Terwille van ons oortreding en ons ongeregtigheid, sê in Jesaja 53. Die geestelike les wat ons uitleer vanmôre is, die verhaal van Kana en wys, God se genade is groter as ons verlede. Geen sonde wat jy of ek het, is groter as God se genade nie. Maar as een klein sleuteldeeltjie, sê ek in Johannes 1 vers 9, as jy jou sonde bely, ek is getrou regverdig om dit te vergewe. Met ander woorde, die Here sê vir ons, ek ken net jou tekortkominge. Moet dit nie regverdig nie. Sê Here, ek weet nie hoe kom ek hierdeur nie, want dit is my probleem. Elke, die verhaal van Kana wys, God se genade is groter as die verlede van hierdie volk. Selfs 'n plek wat met sonde verbind was, kon 'n plek van verbond word van God te begryp. En dis dieselfde wat die sondaar tot bekering kom. Dan word dit 'n plek waar God woon, uit 'n verbond met jou. En ek gaan nou 'n gedeelte beeld, wat hy vir ons sê, dat Josua verbond gesluit het met die Gideoniete, as wat ek met sonde. Toe, hulle hoor dat Josua is besig om Kanaan al die stede te kom, en te verower, toe kom hierdie Gideoniete, en hulle raak vreesbevange. En hulle vermom as hulle van 'n ver reis afkom met ou kos en verslete klere,
En hy kom by Josua aan en sê, hoor hierso, wees ons genadig. En wat Josua doen, hy sluit 'n verbond voor God met die Gibeoniete. Net om 'n paar dae later uit te vind, hy was mislei. Dat hulle is inwoners van Kanaan gewees. En hier is die mooi gedeelte van hierdie geskiedenis my. Josua het nie omgedraai en hulle vernietig nie. Want hy het 'n verbond met hulle voor God gesluit. En hy eerbiedig daardie verbond wat hy aangegaan het, al was hy mislei. Want hy het met God as getuie geroep van daardie verbond. Sit vir my Judas 1 vers 9 op. Dat dit lees, te dink ek aan dieselfde oor wat sy het. Maar toe Michael, die aartsengel, die duiwel in woordestryd was oor die liggaam van Moses, het hy geen oordeel van lastering durf uitspreek nie. Maar het gesê, die Here bestraf jou. Met ander woorde, hy het dit gelos vir die Here. Josua het Gibeon gelos vir die Here, want die verbond was tussen God en Josua en Gibeon. Gibeon het die verbond verbreek. Hy was nie eerlik nie. Maar die verbond het nog steeds gestaan tussen God en Josua. En dit is wat ek en jy vanmôre moet besef, dat as ons verbond met God aangaan, dan staan daardie verbond vir ewig. Nie alle Kanaaniete was vernietig in, as ons in die geskiedenis kyk nie. Ek kyk na 'n paar van hulle, onder andere het ek na Gibeon genoem, maar dan kyk ek na Rahab, die prostituut, wat op die muur gebly het, by die verspieders wat afsak het, in die mure van Jericho. En dan sien ons as haar gaan volg, dan sien ons sy is in die geslagregister van Jesus. 'n Prostituut wat in die geslagregister, wat Jesus opgeteken is. Hoekom? Omdat sy die God van Abraham, Isak en Jakob gesoek het en aanbid het. Omdat sy besluit geneem het, maak nie saak my omstandighede in die land waarin ek woon nie, want ek is in die land, maar ek is nie deel van hierdie land se doen en late nie. Alhoewel sy reputasie gehad het as 'n prostituut, het sy tot 'n punt gekom en besluit, maar my verlede is minder as wat die seëninge is op die einde van die dag. Daarom is het so belangrik dat ek en jy vanmôre by 'n plek sal kom en sê, Here, ons wil ons opnuut weer verbind aan die verbond wat ek met U aangegaan het met die bad van wedergeboorte. In Matteus 15 lees ons van die vrou wat sy dogter met beset was met duiwels, die Kanaanitiese vrou, ook uit Kanaan uit, wat die Here se hulp gesoek het met haar dogter. En dit wys weer God se oordeel is werklik, maar sy genade bly oop vir elke een wat hom nader. Hy sê in Jakobus 4, en dit vers 7 sê vir my opsit, hy sê, ja, sit my Jakobus 4 vers 7, maar kom ons nou op, ek dink dit slaai nou uit. Onderwerp julle dan aan God, weerstaan die duiwel en hy sal van julle wegvlug, maar vers 8, eintlik julle. Nader tot God, en hy sal tot julle nader, reinig die hande julle sondaars en suiwer die harte, met ander woorde julle gedagte, julle dolhartig is. Moenie huiwer op twee gedagtes nie, vanmôre, of Josua sê, dien julle voorvaders aan die ander kant van die Efraat, of dien die Here saam met my. Maar ek en my huis, ons sal die Here dien. So ons moet 'n besluit neem vanmôre, is ons in of is ons uit? Iemand het 'n mooi spreekwoord gesê, 'n vroumens kan nie sê sy is halfpad verwagting, sy is op verwagting. Jy is of jy is nie. Dit is 'n klink klaar, daar is 'n streep daar. En dit is wat ons vanmôre moet verstaan. Johannes 10 vers 10 kom, sê die dief het gekom te steel, te slag en te verwoes, maar ek het gekom dat julle lewe en oorvloed kan hê. Dit is wat in die Here betrokke raak. As hy betrokke raak in ons lewe, dan kyk ons nie die verwoesting van die wêreld nie, soos die 10 verspieders nie. Ons kyk nie na die probleme nie. Ons kyk nie na die reëse nie. Ons kyk na wat God ons mee geseën het, 'n land van voorspoed. Amen. 'n Land van elke een. Dit is om daai land van voorspoed is so groot, dat daar eintlik 'n koortjie is, daar bo in die hemelse kaal. Ontmoet ons mekaar. Wie so uitstek op die. Dis dat die oud sê wat nie.
sy naam. Ontmoet ons mekaar. Hoor die Here se trane. Kanaan verwys, as jy teologie gaan doen, dan sal jy sien Egipte verwys na die sondige wêreld, die woestyn, die plek van suiwering waar ons nou is met ons lewe moet kry. Maar as ons hier uitgaan, dan beerf ons in die beloofde land Kanaan. Dis die plek waar God ons rus gee. En ek en jy is op pad Kanaan toe. Maar pas op vir die reëse. Pas op vir die reëse, die probleme. Veral wat die wêreld nou vol is, die politiek, al die goeders. Wil ek vanmôre vir jou sê, as God ons beloof 'n land van voorspoed, sal hy vir ons 'n land van voorspoed. Dis wat hy, as ek jy glo, die vloek verander in seën. Haal ons lewe. Here, baie dankie dat ons vanmôre rondom hierdie woord kon stil staan. Here, my gebed is dat U ons bewus sal maak vanmôre. Dat ek net nog 'n boodskap was met Here. Maar dat 'n boodskap was wat ons harte penetreer het. Ons verstand bevrug het. En sal besef, Here, U het nie die land vervloek nie. As gevolg van ons sondige optrede, is die land in die toestand wat hy is. Dit was nooit die gedagte dat dit nie geval is. Die gedagte is voorspoed vir U kinders. En ons staan vanmôre om daardie belofte. Here, dankie dat U die land seën. Dankie dat ons in die land kan bly van die seëninge, Here. Here, maar help ons dat ons nie deel van die Kanaaniese volk word. En van U wegdwaal nie. Daarom wil ek vra, Here, dat ons U sal eer, U sal loof en saam. Here, dat jy elkeen se seën wat vanmôre is, dat U woord tot eer van U. Ons vra dit in die naam van Jesus Christus.